Die Oranje rivier is een van die belangrikste waterbronne in die Noord-Kaap en nou gaan dit gebruik word om elektrisiteit op te wek. Die Kakamas hidro-elektriese aanleg kan so wat 10 megawatt energie opwek wat nagenoeg 5000 huishoudings van krag kan voorsien. Wanneer jy krag het wat die hele tyd in en uit gaan, dit is geweldig moeilik vir Eskom om dit te beheer, want soos dit afkom moet hulle steenkoolkragsentrale opjaag om dit te counter, waar met ons het jy dit nie nodig nie. Ook wanneer die grid hier afgaan, het ons die moontlikheid om die grid weer te stabiliseer wanneer hy aanskakel. En dit so ver van die opwekpunt is van kardinale belang vir Eskom. Die aanleg gaan volgens die aandeelhouers geen impak op die ekostelsel of die landbou hê nie. The scheme has been designed to not present a risk to the supply of irrigation water at all. Also, there's a fish ladder in the Nuwe Weir. The Nuwe Weir presents a natural barrier to the movement of fish upstream and downstream in the river. The scheme doesn't take off water that is used to supply the fish ladder. Die Kakamas hidro-gemeenskap is 'n 15% aandeelhouer in die projek. Die gemeenskap hoop dit sal ook lei tot die ontwikkeling van die dorp. As wildvreemde mense wat hier gekom het, hulle het 'n belofte kom maak en hulle het werklik gestand gedoen. En toe ons daar kom waar dit klaar, die projek nou klaar is, kan ons nou vorentoe kyk. Praat ons nou 25 jaar vooruit. Die Kakamas hidro-elektriese aanleg is die eerste van 3 soortgelyke projekte wat in die streek beplan word. Die ander projekte sluit in aanlegte in Riempvasmaak en Boegoeberg en sal bykans 62 megawatt aan die nasionale kragnetwerk kan voorsien. Gister is die land se eerste multimiljard rand sonenergie projek, die Randkaku sonenergie aanleg in Pofadder van stapel gesuur. 'N tweede fase word beplan. Hoewel dit deur 'n Spaanse maatskappy gebou is, gaan al hoe meer Suid-Afrikaners by die projek betrek word. Percival Young, Enies in die Noord-Kaap.